Welcome to the 10 viewers that we currently have on YouTube. We currently busy stripping the 70 Chevy. We have a bit of a anti-rust dilemma underneath with the transmission leaking out of every orifice. We're busy taking out the engine with the transmission because we have a major space issue behind, so we can't pull the transmission out on its own, so we have to remove the whole engine. So we're busy stripping and we're taking you on the journey with us. Hope you enjoy the video. Zie waarom? Die olie is silver spoon. Hier so baie nuwe olie en die ding gooi, ons kan hom net weer deur 'n lap gooi. Hy nuwe voudoeke wat maar vir Kersfees gekry het. Nou, dis die rede hoekom ons nou hierdie hele bakkie mekaar uit gaan haal, is oor hierdie nattigheid hieronder. Meeste mense, en Kluis en ek gebruik het vir anti-rust. As jy sien, hier is nog nie weer roes by hierdie ding nie, is ongeverf. Dan my pa het 'n issue. Hy sê my bakkie lek olie op sy pypie. So nou moet ons maar die moeite doen in die radkas treisie. Een skryf maar met pa se naam op en sy plakkaat cleaner, want hy gaan my carburetor moet skoonmaak. En die ander een is my huffelsin gesamentlik. Dit is om olieplak.
seker te laat om hier by te klim nie. Ja, maar jy moet nou help manoeuvre. Onthou nou hoe het ons hom nou uitgehaal. Want hulle sal so moet terug. Ek sal graag hierdie kyk daar waar hy pompie nou sit, wil ek vir hom 'n rubber spacer tipe ding maak. Dit is nie so nou breek deur die bakkie. Ja. Hier is alles distribueer in elkaar met de hand. Die klein worslaar. Wat moet ik doen? Je moet zeker boonte gebruiken. Je moet niet daar los, man. Ja, maar ik doe echt van die weer aan de paper change. Maar safety. Ik moest eigenlijk voor mij dit erop gemaakt. Wat samen. Wanneer dit